hierdie Saterdagoggend om 8:30 op besigheid wat saak maak. Ons gesels oor die ikoniese Britse motorfietshandelsmerk Triumph. Ons ontmoet Anton Brits van Didimata, 'n trotse franchisee van Old Mutual Franchise Distribution. En ons gesels met Shanay Grobler, handelsmerkambassadeur en promotor met meer as 2,5 miljoen volgelinge op TikTok alleen. Kyk dit of PVR dit, maar moenie hierdie breakfast program vir klein, medium en groot sake ondernemings misloop nie.